Hierdie is Landbou Weekblad se weervenoot video vir Vanderkloof skema. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 298 mm reën gehad, 30% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraaddae staan tot dusver op 1315. Dit is 41 graaddae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 6,2 grade. Die hoogste is 21,8 grade. Die grootste dag-tot-nagwisseling is sowat 16 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres vrugte en kan fisiologiese probleme soos bars of sonbrand vererger. Sowat 5,5 mm reën word die week verwag. Dit kan besproeiing aanvul, maar nie vervang nie. Die ergste winddag is donderdag met ongeveer 21,9 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog een dag die week raak ook 15 km/h of meer. Hou windsnelheid op die dag self dop voordat jy spuit, as ook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan donderdag sterk wees. Dis is die kans vir swamdruk aansienlik. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Ga na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.